Geliefdes, die tema: groei uit jou verlede. Die teks, Filippense 3 vers 13. Maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. 'n Mens kan jou nooit totaal en al ontwortel uit jou verlede nie. Gister se gebeure steel soms die lig in jou lewe. Daar is wonderlike herinneringe wat vir jou kosbaar is. Wat jy vertroetel en steeds in jou gedagtes herleef. Maar daar is ook onaangename en pynlike herinneringe wat jy graag uit jou lewensboek sou wou skeur. Want jy voel geboei en vasgevang in jou verlede. Jy word gejaag deur dinge wat lank gelede gebeur het, wat jou vandag beroof van vitaliteit, spontaniteit en vriendelikheid. So bind die duiwel jou vas en word die lag uit jou lewe gesteel. Geliefdes, die Here Jesus wil jou vandag help ontsnap uit die bose kringloop waarin jy beland het. Hy wil jou laat groei uit jou verlede. Dit sê Filippense 3 vers 13, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat agter is en ek strek my uit na wat voor is. Deur die genadewerking van die Heilige Gees bring dit jou op 'n pad van vergifnis, van nuut begin, van 'n nuwe môre. En hierdie vergifnis begin by jouself. Vergewe jouself vir die foute wat jy gemaak het. Bely dit en weet dat die Here nooit weer daaraan dink nie. Hy gooi dit in die diepte van die see. Moenie jouself elke keer daaraan herinner nie. Breek die brûe af wat jou elke keer weer terugneem na die ou pad. Moenie dat die dinge van gister by jou spook nie. Dit is verby, want die Here het jou vergewe. Beleef die Here se vergifnis. Dan kan jy waarlik vergewe en voluit lewe. As God die gordyn van genade agter jou toegetrek het, mag jy dit nie weer ooptrek nie. Kyk vorentoe en beleef wonderlike vergifnis en nuwe lewe. Amen. Laat ons saam bid. Wonderlike Here, U ken ons verlede. U weet hoe dit ons baie keer vandag ontwortel en beroof van dinge wat ons gelukkig kan maak. Wil U elke luisteraar seën? Wil U hulle vergewe? Wil U hulle op 'n nuwe pad plaas? Wil U vir hulle sê, gister is verby. Lewe vandag. Begin 'n nuwe lewenspad met Christus, met spore van vergifnis. Seën ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Mag die Here jou wonderlik seën en jou help om gister agter jou te plaas. Amen.